Na generaal Koos de la Rey se dood, het Afrikaner leiers soos generaals Christian de Wet, Mani Marits, Christian Beyers en Jan Kemp die Unieregering teengestaan wat as deel van die Eerste Wêreldoorlog saam met Brittanje die destydse Duits-Wes-Afrika wou inval. Die 100 jaar herdenking van de la Rey se dood is by die Voortrekker Monument gevier met 'n boekbekendstelling en uitstalling oor die Afrikanerrebellie. Baie van die inligting eerstehandse inligting wat die rebelle besit is, het verlore gegaan. So dit is 'n baie belangrike dokumentasie van bestaande inligting. Raad sê selfs hedendaagse politici kan baie lesse uit daardie geskiedenis leer. De la Rey, wat eerbaarheid betref, moraliteit, persoonlike toewyding en dit ter wille van 'n saak en nie ter wille van sy eie selfverryking. Belangrike lesse vir vandag inhou. Kraal uitgewers het ook 'n projek begin om 'n volledige databasis van rebellevegters op te stel en op die webtuiste kan mense staaltjies oor hulle rebelle voorvaders vertel. Ons het nou vandag het ons daarom daarin geslaag om 1800 name van rebelle bekend te stel en dan ook het ons 'n databasis van so by die 600 afgevaardigdes van vroue wat deelgeneem het aan die vroueoptog in 1915 wat dan natuurlik versoek het vir die vrylating van baie van die rebelle. Die uitstalling is tot 31 Desember by die 2020 galery by die Voortrekker Monument te sien. Gerard Pretorius, 1 Nuus, Pretoria.